Gedra. Niemand anders kon het doen nie, maar ek dank God vanmôre dat hy sy seun Jesus gestuur het na 'n gebroke wêreld, nie om te kom kyk na ons tekortkominge nie, nie om te kom kyk na dit wat ons verkeerd doen nie, maar ek eer God vanmôre, ons sonde las het hy gedra. Vasgenaal, vasgepen aan die kruishout van Golgotha, sodat u en ek vanmôre kan vryheid hê, dat ons oorwinning kan hê. Halleluja, loof die naam van die Here. Ons verwelkom u hartlik vanmôre op hierdie uitsending. Baie, baie welkom saam met ons. Mag u vanmôre ook besef dat daar was iemand gewees en nie vanmôre te kyk na dit wat mense sê, na die tekortkominge nie, maar vanmôre te kyk na die kruis, om die kop vanmôre op te lig, om te kyk na die kruis vanmôre, en vanmôre te sê, ek dank God vanmôre, dat ek kan sing Hosanna, hy het my sonde las gedra. Baie, baie welkom in die huiskerk ook vanmôre, en aan hulle wat inskakel, wat vanmôre nie is nie, loof die naam van die Here. Halleluja, prys sy wonderbaarlike naam. Jy weet, soms begin mense goed, wat nie ewigheidswaarde het nie. Maar ons het iets hier begin, in opdrag van die Here, deur die inspraak van die Heilige Gees, in wyle Obadiese hart. En terwyl ek so praat, en ek sit en dink, elkeen skakel vanmôre in, besef ek, hy skakel ook vanmôre in, vanuit die hemel uit, om deel, saam met miljoene ander, met ons te wees in hierdie môre. En dit is my vanmôre so wonderlik, so, wees van met my, as ek vanmôre so 'n bietjie emosioneel is, maar, sy plek is leeg vanmôre hier, maar dank God, ons harte is vol. Dank die Here daarvoor. Loof die naam van die Here. Daar waar jy sit vanmôre, kan jy net die share knoppie druk, en sodoende kan elkeen onmiddellik deel van hierdie uitsending wees. En dis dalk net vanmôre waar iemand hierdie woord nodig het vanmôre. Jy weet, ons leef in 'n gebroke wêreld. Ons moet dit erken of ons nou wil weet of nie. Ons leef in 'n gebroke wêreld. Ons leef in 'n stikkende wêreld. En ek dank God vanmôre dat Jesus juist so kom het, nie om mense af te kraap of verder stikkend te maak, maar hy het gekom om hulle heel te maak. En so maklik, so baie keer veroordeel ons mense, terwyl ons al die feite op die tafel het. En so baie keer wys ons vinger, terwyl ons nie al die feite op die tafel het. En daarom is die tema van my boodskap vanmôre, jou eie swaar is baie keer jou grootste vyand. Jou eie swaar is baie keer jou grootste vyand. Jou eie swaar veroorsaak baie keer jou eie geestelike dood.
Wat wil ek daardoor sê? Dat daar so swaard in ons mond. En die Efesiërs praat so mooi daarvan. Maar jy kan dit tussen die Bybel so opmaak by 1 Samuel 17. 1 Samuel die 17e hoofstuk. Maar so baie keer so dikwels wanneer ons woorde verkeerd gebruik, dan word dit een swaard om mense mee te slag. En baie keer word hy swaard jou eie probleem. Die Bybel sê dan in Efesiërs, hy sê dat eenheid vir ons gegee die swaard. Wat is die swaard? Die evangelie, die woord van God, het hy vir ons gegee om die werke van die duisternis, van die bose, te vernietig. En ons kan het alleenlik doen met die woord van die Here. Ons kan het nie doen met ons intellek en met ons eie slimheid nie, want dit het geen waarde by God en dit dra geen krag by die vijand nie. Maar wanneer ek met die woord van die Here kom, dan maak dit dinge anders. Ek kan voel hoe die atmosfeer besig is om te draai, te verander. Waarom? Want ons is besig met heilige dinge. Ons is besig om inspraak, goddelike inspraak in die gees om hore te gee. Loof die naam van die Here. Die woord van die Here is 'n wapen. Dit is 'n swaard wat eendag kan gebruik tot voordeel van onsself, om ons daardoor te beskerm, om ander daardoor te beskerm, loof die naam van die Here. Maar dikwels word het ons grootste probleem. En so was daar 'n man gewees, met die naam van Goliat. En hy het al baie keer in die lewe, en dis nie 'n verhaal nie, hierdie waarheid gehoor. Maar God se woord is nie 'n verhaal nie, dit is die waarheid. Dit is geïnspireerd deur die Heilige Gees. Amen. En dan skryf hy daar uit die woord uit. In 1 Samuel 17 sê hy sê, en daar was 'n man gewees. Dit was nou Goliat. In vers 5 sê hy daar, daar was 'n koperhelm op sy hoof en hy het 'n panser van skubbe aangehaal en die gewig van die panser was 5000 sikkels koper. Nou vir interessantheid, weet jy wat is die gewig van 1 sikkel koper? Min of meer in vandagse terme. Dis ongeveer 9.8 gram. 1 sikkel is 9.8 gram. 5000. So ons praat hier van iets wat hy aangehad het, wat die normale mens nie kon dra nie. Nou as ons gaan sit, en ons lees daai hele gedeelte en ons sien wat hy alles aangehaad het. Dit wat hy aangehaad het was ver oor 1000 plus kilogram gewees in vandagse terme. So hierdie man was nie sommer enige man gewees nie. En dan sê hy daar, en dit is môre wat vir my, wat ek vir julle wil noem. Hy sê en die steel, vers 7, en die steel van sy spies was soos 'n wewersbalk en die lem van sy spies was van 600 sikkels silwer. Ek wil hy moet die begrip kry. Wat was dit wat hierdie man aan hom gehaat het? Want dit was wat sy beskerming vir hom gebied het en sy posisie vir hom gegee. En hy sê daar, En die skuldraar het voor hom uitgeloop. Nou, net, jy ken die res van die hele gedeelte, maar net so kortliks, wat ek wil noem is, dat hierdie swaar, of hierdie spies van Goliat, was nie sommer op enige wyse skerp gemaak nie. Dit was op 'n baie spesiale wyse skerp gemaak. Min het hy geweet, luister vanmôre, met dit hy geweer, hy maak sy spies of sy swaard, maak hy skerp vir homself om sy eie lewe te neem. Met dit hy geweer waarmee hy besig was, met dit hy geweet, hy het nie mooi verstaan
waarmee hy eindelijk bezig was, toe hy die slagorders vir God uitgedaag het nie. En ek ken die hele gedeelte van daar, waar David nou kom in die veld uit, en hy kom met sy broers, en nou, hoe sien hy elke mol, hy sien hierdie man nou opkom, en hy hoor wat hierdie man sê, en ek ken die gedeelte waar hy by Saul kom en alles, maar hy moet Saul praat, en Saul het om sy kleren aantrek, en dat is ongemaklik daan en alles, maar ek wil by die kern uitkom. Want jy sien dat binne in jou hand, dit wat jy het, geef jou een sekere posiesie. Een sekere posiesie wat jy kan inneem, wat jou mag gee. Een sekere posiesie om andere te verkleineer in jou posiesie waarin jy staan, om te dink, ek het gearriveer. En dan was het al baie keer in die lewe so gewees, dat jy gevoel het, dat daar mense is, wat dalk op jy neersien, soos wat Goliat gekom het, en neergesien het, op die ganse volk van die Here. Maar die interessantheid is, hy het geweet, die Here is daar, maar die oomblik wat die vrees in jou hart kom, dan maak jy verkeerde besluite. Die oomblik wanneer vrees in jou hart kom, dan sien jy jouself nie meer soos wat God jou sien nie, maar dan sien jy jou soos wat dit wat jy hoor by mense. Wat sê hy? Elke dag stap hy en hy gaan staan daar vir 40 dae. Gaan staan hy daar en hy roep elke dag uit en hy sê, hey, stuur bietjie iemand daar man, want julle nie allemaal kom nie, stuur een man, stuur een man, dat hy kom, dat hy teen my kom veg, en ons sal julle slawe wees as hy my wen. Maar hy staan met dit in sy hand, wat hy nie weet nie, dit wat om die gesag en autoriteit gee, en baie keer kry ons met mense te doen, wat goed in hulle hand het, en hulle dink dit gee hulle een gesagsposisie, hulle dink dit gee vir hulle een of ander autoriteit. Solank hy die spies vastgehou het, het hy geweet, hy is in beheer. En het hy met mense gepraat en op hulle neergesien. Ek wil vanmorgen vir jy sê, liewe luisteraar, God kyk nooit op jou neer nie. God sal nooit op jou neersien nie. God sal nooit sy rug op jou draai nie. Maar die oomblik wanneer ek luister na die leer, dan vergeet ek die waarheid, dan vergeet ek wie ek in die Here is, want dan begin die leen die oorhand te kry, en vrees maar, dat ek die leen begin glo, en God die begin glo, en dit was Saul se probleem. Saul het geglo, wat Goliat gesê het, hierdie sondaar, en ons sit in die wereld, waar mense rond hardloop. Ek wil vir jy sê, verstaan die tekens van die tye. Jy kan doen wat jy wil, jy kan hardloop waar jy wil, jy kan maak wat jy wil, jy kan net sê wat jy wil. Die probleem is wat mense nie verstaan nie, is die tekens van die tye waarin ons leef. En sekere goed moet gebeur, want het is woord georiënteerd. As het nie gebeur nie, dan maak ons God tot 'n leenaar. En dit sal gebeur. Heidiglik wat in die wereld gebeur. Wat hier bemaak is ek wat daar gebeur nie. En ons probeer dit op ons manier uitsorteer en pleks ons na die Here gaan. Want ons sit, jy sien ons sit, en ek sit vanmorgen so en dink, wat gee my mag? Baie keer dink ons, dit gee my mag, wanneer ek 30 of 40.000 lidmate het, dan gee dit my een of ander mag, dit gee my een stem. Ek wil vir jy sê, dat dikwels is het wanneer ons dink die persoon wat nie een stem het nie, wat eintlik Godse stem is. Dit het nog nooit gegaan by God rondom die massas nie. Dit het vir God gegaan oor opregtheid. Dit is waaroor dit vir hom gegaan het. Ons sien op een plek waar David se broer kom en hy kry hom uit en hy sê van wat soek jy hier? Het jy kom kyk wat ons doen? Wat soek jy? Ons sien David het geen ondervinding van oorlog gehad nie. Sy broers het Saul al die tyd gevolg.
Zijn broers het al die tijd samen samen gevecht. Zijn broers was geharde mannen. Wat geweet het hoe om te vecht. Wat geweet het hoe om te staan. Wat die sien dit wat hulle gehaat het. Die feit dat hulle in Saul se weermacht was, het hulle een of ander autoriteit gegee. Het hulle een of ander gesagspositie gegee. En dit is die probleem waarmee ons sit vandag in die wereld, dat ons denk dat mense kan ons een of ander type goddelike of geestelike gesag gee. Ek wil vir jy sê, gesag, geestelike gesag, kom van die Here af, dit kom nie van een mens af nie. Gods inspraak, goddelike autoriteit, kom van die Here af. Ek vat my hele leven, ek is nie geroep deur een mens nie. Niemand wil my gehaat het nie, niemand wil my aanvaar het nie, niemand wil gehaat dat ek moet deel van dit wees nie, maar God het een pad gemaak van my en een weg gemaak. Ek sal nooit daardie dag vergeet, toe God my geroep het, toe die dak van die tabernakel, die AGS daar die dag, dan die analas daar die dag saam met ons, daar die dag, ons het daar gesit, ek het daar, langs Johan en my vrou, ons is allemaal so by mekaar, het ons gesit, en die Here daar die dag so opgemaak, en die volgende oomblik het die engel van die Here aan my verskyn, ek wil vir jy sê, engel van die Here is hier jou beeldjies, wat ons sien wat so groot is nie, en engel van God, is groter as een reus. Dit is massief. Dit het een impak in my siel, in my menswees, in my hele lewe gehad, wat ek nooit sal vergeet nie. En weet jy wat, ek het altyd geglo, wat die onderwijzer in die klas gesê, Ellen, jy sal nooit ergens kom nie. Ek onthou die woorde van vriende en familie, wat gesê het, you will never make it. Ek onthou daar die woorde, maar weet nie wat gebeur, daar die dag, toe ek die ontmoeting het, in die oomblik, in die oogwing, het God het uitgewis, en ek besef, Here, I seen something much more incredible. I seen something that the world haven't seen. The angel of God that appeared to me. I'm not called by men. I'm not called by a church. I'm not called by theology. I'm called by the name of Jesus Christ who appeared to me. En daar die dag toe hy my verskyn, ek sal het nooit vergeet nie. Dit is waar my roeping in die Here begin het. Toe hulle sê, jy gaan dit nie maak nie. Toe sê die Here, na wie luister jy? Na wie se opdrag luister jy? En tot vandag toe kyk ek hier terug in my lewe nie. Amen. Jy sien die probleem is, ons glo die leen. Ja. Ek het amper die leen geglo. Want jy sien, toe ek jou moet aansoek doen, toe is my goed nog nie in plek nie. En jy moet deur een sekere proces gaan. Maar God het die proces anders bewerkstellig. Ek het onthou toe ook aansoek gedoen vir my studies. Toe sê hulle nee, hierdie briefkort en daar die briefkort en daar die briefkort. Toe sê ek wel die Here, as jy my geroep het, dan moet jy dit maar uitsort. Ek weet nie hoe nie. En God het dit gedoen. Ek sal het nooit vergeet, maar jy sien, ek kon geluister het na die negativiteit van my eie stem. Ek kon geluister het na die leen. Ek kon geluister het wat mense sê. David staan daar, hy ken nie oorlog nie. Hy verstaan nie eens hoe om te veg nie. Hy verstaan nie eens waaroor het gaan nie. Maar as een ding wat hy weet, daar waar hy in die veld was, toe hy die skape opgepas het, en toe die beer en die leeuw het allemaal daar gekom het, hy sê, daar het ek geleer om my God te ken, daar het ek geleer om hulle te verstaan. Jy sien, wanneer God by jou deel, wanneer God jou roep, hy roep jou nie tussen skares mense nie, wanneer God jou roep, dan vat hy jou een kant toe, soos daar die dag, waar die Heer my een kant toe gevat het, en hy tabernakel sy dag oopgemaak het, ek sal het nooit vergeet nie, terwyl ek weet nie, wie kan het hou nie, pastoor Bawais het my saksofoon so gespeel, en die salm van God het in hy plek neergesak. Ek was een groenietjie, een vars bekeerde, maar die vuur in my hart
het vir God gebrand. Want jy sien, toe ek in die wêreld was, het ek soos 'n Goliat opgetree. Maar toe God my siel red, toe sê ek, Here, soos wat ek in die wêreld was, so gaan ek nou vir God wees. En ek sal nooit vergeet daai saksofoon en daai salwing dal neer na die plekke. En dit vul uit plekke daai, toe daai tabernakel se dak so oopmaak, toe besef ek, God is speaking to me. God is calling to me. Ek sal nooit vergeet, ek stap so verby en ben Dr. Dennis Erasmus staal so, en ek vat die altse vir hom so by hom. En daar maandag toe stuur ek hom deur, maar dit nou daar gelaat. Maar dit is my getuienis. Dit is wat God gedoen het. Maar sien, ek het een keuse gehad, want die realiteit van die waarheid was, sekere goed het ek nie gehad nie. Soos een David, het ek niks geweet van ministry, niks geweet van wat is die proces waardoor jy moet gaan, niks geweet hiervan nie. Dit nie verstaan nie. David het nie verstaan, dan maak jy oorlog nie. Hy het nie eens geweet hoe hanteer jy een spies of een swaard nie. Maar David het een ding verstaan. Dit was die Here. Amen. Dit was die Here. En hoor mooi, wat sê hulle? Hy het die keuse gehad. Nou kom die koning, hy praat en hy sê vir Moorie, is jy seker? Is jy seker? Seun, is jy seker? Weet jy met wie deel jy daar? Jy verstaan niks van oorlog nie. Jy sien, dit kon in David sy hart kom vallen, en hy kon hulle begin glo. En dis ons probleem in die lewe. Want jy sien, dikwels luister ons na hierdie goed, dan kom lê dit in ons hart in, en kort voor lang, dan broei dit, en kort voor lang, dan begin het groei binnen, en het groei een boom, wat nie een mooie en een aangename geur is nie, dit groei en het word een boom, wat een reuk afgee, wat nie reg is nie, soos wat het eindelijk maar in Saul, en al die man in sy hart was, kan nie vir jouself dink, hoe vernedering, moes het net nie vir hulle gewees het nie, dat een jong man kom, vernedering van hulle, dat hy sê, ek sal hierdie man aanvat. Hy sê, want ek ken die God. Hy sê, ek ken die God, wat my gehelp het in die veld, toe julle nie daar was nie. Hulle het vir hom gesê, man, is jy van jou kop af, jy weet nie eens hoe om te fight nie, jy weet nie eens hoe om een spies te hanteer nie, jy verstaan nie die goed nie, die koning kom nog en sê, trek my pak aan, jy sien ons trek dikwels, trek ons mense se woorde aan, ons trek dikwels goed in ons leven aan, wat alle mense ons aantrek, en ons voel ongemakkelijk in dit, dit pas nie, ek voel nie lekker daar nie, maar nou hou ek het maar daarin, omdat ek hulle wil please, omdat ek hulle tevrede wil stel, bly ek nou maar daarin, maar is besig om jou eie doel te veroorsaak, maar David kom en hy sê, o grote koning, ek respecteer jou baie, baie dankie, ek waardeer dit, maar hier is jou, jylle, pap, vat hom so met jou swaard en alles, vat het, maar weet wat, ek is nie gemakkelijk hiermee, ek is nie gemakkelijk hiermee. Jy sien die probleem is, ons word dikwels gemakkelijk, terwijl ons eintlik ongemakkelijk is, want ons moet hy goed nie dra nie, maar ons hou dit aan. Maar daar kom op 'n plek, en dit is my so lekker om in, elke keer as ek daaroor preek, of daaroor praat, dan krijg ek dit so, tot in my klein toontjie, om flip hier, dan krijg jy die lekker gevoel, dan sê ek, ja nee, as een mens nou, Goliat was uit gat gewees, nee, het gat, G-A-T, dis wat die Bybel sê, dis wat ek sê nie, en wat hy min geweet het, is dit is waarna toe hy gaan, ja, hy gaan terug gat toe, as jy verstaan wat ek bedoel, die Bybel sê dit, nie ek nie, so, verstaan wat ek het sê, maar hoor wat sê, hy sê, verder sê, vers 37, verder sê, die Heer het my gered uit die klauw van die leeuw en uit die klauw van die beer, hy sê my red uit die hand van hierdie Filistyn. Dit moet geloof wees. Dit moet geloof wees. Hier staal hierdie Filistyn, met hierdie spies van, met hierdie hele pak, eindelijk, wat hy nodig gehad het, hy kon die spies in kant gegooid, hy kon daar wat hy gevat so opgetel het, en om in stikkies gebreek het. Maar hy sien die spies, en dit wat hy aangehaald het, hy vir hom een mag gegeen. En dikwels,
Dikwijls is dit die grootste probleem waarmee ons sit. Want ons kyk wat mense het, ons dink, hulle het mag, hulle het gesag, hulle het autoriteit, hulle het heerskappy. Dit is nie wat God in gedagte gehad het nie. En hoor wat sê Dawid, en Dawid het so swaar. Dawid het so swaar boos sy kere vasgehoor, en toe hy die moeite doen om te loop, omdat hy dit nooit probeer doen, sê Dawid vir Saul, ek kan nie hierin loop nie. Ek is nie hierin gemakkelijk nie. Hoor nou maar daar, wat gebeur hier so? Daarop neem hy sy staf in sy hand, op soek vir hom, hy spruit 5 gladde klippe uit, en steek dit in sy herderstas, wat hy gehad het, hy was gewoond, want dit is wat hy geken het. Dit is waarmee hy gemakkelijk was. Dit is waarmee hy die leeuw en die beer verslaan het. So einde wat hy sê is, hey, o grote, wie dink jy is jy? Ek het hulle verslaan met die kaal, my kaal hande het ek hulle eindelijk vermorsel. So jy kom met al die goed, en jy dink jy het gesag en posiesie. En dan sê die volgende, hy sê, en hy nader gekom na die Filistijn, ook het die Filistijn al nader na Dawid gekom, en die skild dra het voor hom uit, toe die Filistijn opkyk, en sien, hy het, vir Dawid sien het hy hom veracht, omdat hy een seun was, en rooierig, en mooi van voorkomst. Hy sê daar, die Filistijn vra vir Dawid, hoe mooi die vraag, is ek een hond? Is ek een hond? Toe Dawid het hoor, toe val hy klaar in sy geest, hy besef, jy klaar jou eie doodsvonnis geteken, jy weet het net nie. Is ek een hond, dat jy na my toe kom, dat jy moet stokke na my toe kom? Jy sien, ons kyk dikwels, en ons dink, maar dit moet dit wees, wat hierdie mense het, wat hulle besit, dit het hulle sê, dit is wat my gesag en autoriteit gee, dat hierdie Goliat kom, en hy kyk om, en hy sien die Bybel sê, dis 'n seun, en hy sê vir hom, is dit wat jy vir my dink, is ek 'n hond in jou oor, is dit hoe lyk, ek lyk in jou oor, en hy sê daar, hy sê, en die Filistyne Dawid vervloek, by sy gode, en nou, dan kan hy verder die gedeelte gaan lees, wat hy alles in Dawid sê, maar, hy sê, nou kom hy daar so, en dit is my die kern, hy sê, Dawid sê, vandag sal die Heere jou in my hand oorlewe, nie mense nie, vandag sal die Heere jou in my hand oorlewe, dat ek jou kan verslaan, en die leeuw van die Filistyne vandag, aan die voëls van die hemel, en die wilde diere van die aarde kan weet, Israel, God het. Dan sal die hele menigte moet erken, dat die Heere nie deur die swaard en die spies verlos nie. Luister vanmôre, geliefde luisteraar, God verlos nie deur die swaard en die spies, met ander woorde, wêreldse methodes nie. God se maniere, God se methodes, werk anderste as dit wat die wêreldse werk. Dit het 'n ander tipe impak, dit is op 'n ander manier, en dit het tyd geword, dat ons weer terugkeer na die normes en die waardes van wat God wil hee, en nie wat mense wil hee nie. Amen. Dis die probleem, waarmee ons sit vandag, in die ganse wêreld. En die Filistyn het gekom en Dawid het gemoed geloop. Vers 49, Dawid steek sy hand in sy tas en hy neem een klippie daaruit en hy tref die Filistyn in sy voorhoof sodat die klip in sy voorhoof indring en hy op sy gesig teen die grond val. So het Dawid dan die Filistyn oorweldig met 'n slinger en 'n klip en hy het die Filistyn verslaan en hom gedood alhoewel daar geen swaard en Dawid se hand was nie. Luister nou baie mooi, dis my kern vanmôre. Daarop hardloop Dawid na die Filistyn toe. En hy gaan staan en hy neem die Filistyn se eie swaard. Hey, is dit nie wonderlik nie? Hierdie swaard wat hulle so mooi skerp gemaak het, en geslyp het, wat so mooi gelyk het, wat so wonderlik was, wat hy so vasgehou het, wat hom 'n posisie gegee het, wat hom 'n autoriteit gegee het, wat hom heerskappy laat gevoel het, hey, ek is 'n beheer, en niemand anders nie, Dawid vat hy eie swaard,
wat hy gebruik het, wat die Filistynse wapen was, en dit is waarom ek sê, jou eie swaar is baie keer jou ondergang, deur middel van jou eie woorde, deur middel van dat jy nie luister na God nie, maar jy luister na mense, word jou swaar in jou eie hand, omdat jy hom verkeerd gebruik, en nie op Godse manier nie, maar op jou manier, word het jou grootste vijand. Het word jou grootste vijand, het voel so die salwing van die Here, dat God vanmorgen met mense praat, met mense deel, vanmorgen wil die Here vir jou sê, hulle wat jou by die werk afkraak, hulle wat jou by die school te neergedruk maak, hulle wat jou by die school uitdruk, dat jy nie in die krim pas nie, you are not born to fit in, but you are born to stand out. God sê vanmorgen, hy weet van jou, hy ken jou, hy verstaan jou, moet nie na dit luister nie, want jy sien jy baie meer vanmorgen as dit een swaar of enig iets in jou hand, jy die Here vanmorgen van die leerskare, jy Jesus Christus vanmorgen, saam met jou, wat gesterf het aan die kruishoek van Golgotha, en ek wil vir jy sê, een gewone mens, want onthou, Goliath was een groot man, so een gewone broodmes, sou definitief nie sy keel kon afkap nie. Een gewone mes, sou hulle dit mee kon doen nie, hy sou 'n paar dae moes sny. Maar die eerste swaar, wat so skerp gemaak was, hardloop hy, en die Bybel sê, hy gryp die eerste swaar van Goliath, en die swaar, wat hom gesag en autoriteit gegee, vat hy, en dit neem sy eie lewe. Ek wil hy moet vanmorgen weer, kind van die Here, baie keer word ons swaar wat ons het, ons woorde, ons grootste vijand, ons grootste probleem, omdat ons glo wat mense van ons sê, en ons glo nie meer wat God van ons sê nie. Daar het die keuse gehad, hy kon in die Filistyn ook gegroot, en sê, hey, jy lyk bietjie groot jou, hey, jy het daar baie gesag, jy baie autoriteit, moet nie dit wat mense besit, wat hulle het, moet nie dat dit jou aftrek het, moet nie dat dit jou onder toe trek het, hoor vanmorgen die woord van die Here, dit is een geseënde van God, hoor vanmorgen die woord van die Here, God wil jou help, God wil jou ondersteun, God wil jou bystaan, God wil daar wees vir jou, maar een dag het vanmorgen die keuse, kind van die Here, liewe luisteraar, dalk het jy teruggeval vanmorgen, en net soos al die ander, het jy gekom en het gesê, ons gaan het nie maak nie, ek wil vir jou sê, jy gaan het maak, no matter what, jy gaan het maak, ek weet nie hoe nie, ek gee ook jou om nie, maar God weet, wat hy vanmorgen in jou het, al wat jy moet doen vanmorgen is, om te sê, Here, hier is ek, soos David een instrument in die hand van God was, Here, so wil ek een instrument in die hand wees, die keuse vanmorgen, kind van God, net daar waar jy sit, ek gee nie om wat die kerk jy behoort, ek gee nie om van waar af jy kom, ek gee nie om wat jy verkeerd gedoen, ek gee nie vanmorgen om nie, maar die eerste David, was een man, so na Godse hart, met al sy foute, en al sy tekortkominge, en al sy goed dat hy verkeerd gedoen het, sê die Bybel, hy was genoem, een man, so na God, sy hart. Ek wil hy moet vanmorgen weet, jy is een man of een vrou, of een kind, of een seun of een dochter, so na God, sy hart. Dis nie wat mense vanmorgen van jou sê, dis wat God vanmorgen van jou sê. Dat jou woorde wees, woorde wat gesout is. Dat jou woorde vanmorgen wees, woorde wat mense sal dors maak en honger maak om te sê, I want more. As jy wil die perd met water drink, gee ons sout. Gee ons sout, want het maak om dors. Wat gee ons mense? Wat drink mense? Wat gee ons hulle? Wat glo hulle? Het vanmorgen een keuse. Wil jy maar vanmorgen op die punt in die plek kom waar jy sê, Here, vergewe my. Ek het so na mense geluister. En help my, Here, om soos 'n Dawid te wees, om te kan sê, ek ken die God wat my verlos het,
En daar omstandighede, ek onthou dit, hy sê my ook uit hierdie uithaal. Moet nie veroordeel, David nie veroordeel, al wat David vir hom gesê het. David gesê, vandag sal die Heere, die God, jou in my hande gee. Hoor mooi, moet nie jy probeer om uit te sorteer nie. God weet hoe hy dit wil doen. God weet vanmorgen wat jy nodig het. Hy weet vanmorgen, gaan in die vrede van die Heere. Mag God met jy wees, mag jy onthou, dat jou eie swaard nooit jou grootste vijand word nie. Ek groet jy in Jesus naam. Tot ziens. Loof die Heere.